De Gwasha, die gemeente waar jij kan komen zwissen is, dat God je kan ontmoeten waar jij is. Samen stap ons op jouw journey van genade. Ons is zo bewust van die heiligheid. Zo bewust van die grootheid en die almacht. En die liefde voor ons. Dat ons harte vanmorgen het oorloop van dankbaarheid. Dat ons so voor u kan staan en kan weet ons is oké. Dank je dat u bij ons is vanmorgen en dat u elke hart vanmorgen raak met die genade. En dat elke leven vanmorgen kan weet, u leef, u het opgestaan. Dank je voor jullie enorme besef vanmorgen. This is real. Je geest praat in ons geest. Wat vanmorgen voor ons sê, je leef. Dank je daarvoor in Jezus' naam. Amen. Baie dank je, kan je sit plek in. Ons het vrijdag begin met rooi letter woorde. En ons het gepraat oor dit, die woorde wat Jesus aan die kruis geuiter het en die impak daarvan op ons levens. Vir die wat nie was nie, ons het ook dit wat ons glo die Here vir ons afgehandel het, self aan kruise kom vastslaan en as daar vir ochend later sal vir jy geleentheid gee, as jy nie hier was nie en jy wil het doen om het te kan doen. Ons weet vanmorgen, ons beleef dit intens, dat dit is wat ons onderskei van alle godsdienste, die wete, hy leef uit opgestaan. En miskien moet ons net vanmorgen buiten ons kamp verzuin gaan, iemand kom gister af vrijdag na die dienst naar mij toe te sê, ek weet, julle is een weird kerk en julle laat ons weird goed doen. So ons is weird, kom ons doen het, en ons sê net vir die persoon langs ons, hy leef rarig uit opgestaan. Jy sien, woorde is lewe. Julle moet nou nie gesels en jy moes net dit gesê het. Woorde is lewe, dit wat jy oor jou lippe sê en dit wat in jou hart begin leef, verander die uitkyk van jou leven. Ek denk, baie keer praat ons onszelf dood, ons praat ons omstandighede dood, ons praat ons verhoudings dood, ons praat ons finansies dood, want ons praat goed wat ons glo en dan nie glo nie, en dan sê ons goed, want die hart van vol is, loop die mond van oor. Die skrif is duidelik al oor, hy sê, dood en leven is in die mag van die tong. En baie keer kom ons by punte in ons levens, waar ons nie opstaan woorde in ons levens het nie, en dit is belangrijk dat jy vanmorgen sal verstaan dat die opstanding van Christus bepaal die definitie van jou leven. Jy sien, baie mense staan stil by Goeie Vrijdag. Die wereld sal het vier Paas Vrijdag, maar die opstanding is die ding wat ons levens verander. Dis dit wat aan ons leven gee, wat aan ons hoop gee, wat maak dat ons anders glo, sê, dink, praat, doen, en dat ons bly loop, wat, wanneer dinge rof gaan, wanneer het donker raak, het ons nog steeds opstandingswoorde in ons hart en in ons levens. Dit bepaal jou lied, dit bepaal hoe jy na die leven kyk, en vanmorgen begin ons daarby dat God het gekom in Christus Jesus, en hy het vir ons vry op Goeie Vrydag een prys betaal, en ons gebrokenheid rarig gevat, en het verander. Jy sien, ons ding baie keer in termen van ek is stikkend, ek is verlore, ek het jy al vertel, ek kom by een van die top leiers in die kerkwereld een dag en ek praat met hom en ek sê vir hom, hallo, hoe gaan het? Hy sê, ach, ons is maar gebroken mense. Dit begin by gebrokenheid, maar dit eindig by lewe en oorvloed. Jy sien, om by die lewe uit te kom wat Christus vir jou bewerk het, is daar een ding wat ons as mens sukkel om te hoor en sukkel om te verstaan, is dat daar moet dood plaasvind, sodat jy kan opstaan. Nou hoor ons die boodskap van genade, ons hoor die boodskap van Christus, en ons verstaan dat hy vir ons wonderlike dinge doen en gedoen het, maar ons kom nie by die dooddeel uit, waar ons die ou dinge laat gaan en laat vaar nie. Dis wat vrijdag gebeur het, rondom ons vasnaal aan die kruis, van die dinge wat ons levens ons pad langs kom. Jesus het gesê, hy sê, want ek die seun van die mens in Lukas 9, moet baie vreselike dinge lei. Ek sal deur my familiehoofde verwerp word, die leierspriesters en die skrifkenners, ek sal doodgemaak word, maar 3 dae later sal ek uit die dood uit opgewek word.
Jy sien vrug vind plaas as iets in die grond ingaan. Vrug vind plaas die oomblik wanneer jy bereid is om dinge te gaan laat lê aan die voete van Christus. Ek is deur 'n proses en ek het Vrydag vir die wat hier was dit gedeel aan die einde van die boodskap, maar ek wil dit vandag deel van die boodskap maak. Waar ek hierdie ding van ons grond dryf en het my wakker hou en het my denke bepaal, het my hart bepaal, dit elke deel van my menswees omtrent bepaal het en waar die Here vir my duidelik die laaste ruk gesê het, is nou tyd om te laat gaan. En Vrydag het ons die gratia teruggegee in die Here se hande. Want Danie gaan dit nie maak werk nie, die Here gaan dit maak werk. Maar nou wil ek dieselfde vir jou sê. Ons soek resultate in ons lewe in sonder 'n proses. Ons wil quick fixes hê. In die kerk het dit amper half ietsie geword. Ons doen een gebed gou-gou en alles gebeur sommer net van self. Daar's 'n proses wat ek en jy moet deurgaan. Daar's 'n pad wat ek en jy moet loop. Daar's 'n journey van genade wat ek en jy moet stap. En dood moet plaasvind sodat opstanding kan gebeur. Dit help nie ons kom en ons sit hierdie goed aan die kruis en ons sê Here, hier is die goed van my lewe, maar ek kom en ek haal letterlik weer die papiertjie van die kruis af en ek stap hier uit en ek behou dit myself nie, want dan het dood nie plaasgevind. Geen dood, geen opstanding. Jy sien, hy moet meer word en ek minder. Julle weet, is een van die slogans al in die gracia, maar hy moet meer word. So iewers moet ek en jou op 'n plek kom waar ons minder begin word. En ons hierdie arrogansie wat ons baie keer het om te sê, ek gaan hierdie ding uitfigure van my lewe, ek gaan hierdie ding wen in my lewe. Kom ek sê vandag vir jou enigste stukkie slegte nuus van die dag is, jy kan dit nie self uitfigure nie. En jy kan dit nie self wen nie. Ons het die Here regtig nodig in ons lewens en ons lewens is steeds asof Christus baie keer nie gesterf het nie, asof hy nie hierdie enorme prys betaal het nie. Ons praat die goed, ons praat geestelike klisjées. Terwyl die werklikheid is soveel groter as wat ons het. Ek dink, as ons regtig die werklikheid gaan begin glo, gaan ons lewens daadwerklik verander. 1 Korintiërs 15, 26 sê, die laaste van hierdie vyande wat vernietig moet word, is die dood. En dit word vernietig deur die bloed van Christus, sodat ek en jy lewe kan hê. So nou is die goeie nuus is ek en jy hoef nie fisies dood te gaan nie, maar iewers in ons gees moet ons goed laat gaan, iewers in ons denke moet ons goed laat gaan en ons moet verstaan dat saad moet in die grond gesit word. 1 Korintiërs 15:36 sê as jy saad in die grond sit, ontkiem dit tog nie tot nuwe lewe as dit nie eers self dood gegaan het nie. Soek jy na iets nuut? Begeer jy dat iets in jou lewe moet opstaan, dat daar lewe in jou lewe moet plaasvind, dan is daar tyd in jou lewe nou om saad in die grond te sit, om te sê hierdie ding, hierdie issue, hierdie probleem, hierdie krisis, hierdie ding wat vir jare met my saamkom, hierdie ding wat elke keer my pootjie wat herhaal in my lewe, gaan ek in die grond insit. En ek gaan God vertrou dat daar nuwe lewe in my lewe sal plaasvind. Onthou dis dood sodat jy kan opstaan. Die hoop van die opstanding begin eintlik by Goeie Vrydag, by die dood. Jy sien, die wêreld godsdienste kan dit nie verstaan nie, ons kan godsdienste nie verstaan nie, hierdie hele ding van hierdie hoop wat ons vandag het begin by Goeie Vrydag, by dood. Ek sê vandag vir jou, jou hoop begin by dood, by 'n plek waar jy kom vandag, en as jy nie Vrydag hier was nie, of jy wil dit herhaal, hier is papiertjies, hier is hamers, hier is spykers, skryf die goed op 'n papier neer, of slaan net 'n papier teen 'n kruis vas en sê, dis 'n teken van hierdie ding wat ek te lank mee saamloop, I want to let it go, laying myself down at your feet. Die hoop van die opstanding begin by die hoop dat as jy toelaat dat dinge by jou sterf, dat daar nuwe lewe sal kom. Ek dink baie keer moet ons die vraag vra as ons vir mense bid wat in nood is, het jy hoop op opstanding? Het jy regtig hoop dat iets gaan gebeur, want ons gaan net so aan, jy weet, ons werk soos deur 'n worsmasjien baie keer, is dit nie so nie? Ons bid vir mense, want dit word naderhand 'n routine, ons bid en ons bid en ons bid en ons bid, maar het jy die hoop, het jy die hoop? Stel jou gesig in kennis, jy het die hoop. Die Here wil vir my iets doen, die Here wil werklik waar vir my en vir jou, vir môre iets laat doen, jy moet pyn laat gaan en dis 'n keuse van geloof.
Ek kan sien as ek baie keer met mense praat, hulle is so vasgevang in hulle pyn, of in hulle ongeloof, of in die mislukking van hulle huwelik, of in die mislukking van hulle besigheid, of wat ook al, dat hulle nie die gehoop kan hê, dat Christus kan daadwerklik iets doen nie. Ek hou mense dop wat hulle lewe leef op Facebook, dis vir my 'n tragedie. En dan sien ek hoe hulle verhoudings daar beëindig en begin, en hoe hulle mense afkraak en ver... Jy weet, en vriende en aanvriende en wat is jou hoop? Wat sê jy as jy dit sê? Is dit nie juist 'n teken dat jy in jouself moet doodgaan? Sodat Christus dit kan doen, want jy leef dit nie public nie, jy leef dit in jou hart. Vergifnis, vryspraak, oorwinning gebeur hier. Dink die grootste ding waarvan ons ontslaan moet raak is onsself. My eie ekkigheid. My eie wil, my eie vooropgestelde idee. Jy sien, Christus wil ons van hierdie dood na waarlik lewend maak, want daar's 'n fliek gewees, Dead Man Walking. Ek dink baie van ons is dead people walking. Ons is lewend, maar ons is dood. Die hart gaan nie aan nie, die ligte gaan nie aan nie. Jy sit sonderdag vir sonderdag, jy hoor die boodskap van genade, maar daar gebeur nie iets in jou gees wat vir jou sê, hey, ek kan opstaan, ek kan lewend wees, want jy is waarlik lewend. In hierdie stuk kom hy in Lukas 24 vers 16, en hier is die hoopvolle opstandingswoord, hy sê, hy is nie meer hier nie, maar hy is opgewek. Ek wil vanmôre na jou toe kom en sê, eintlik is jy nie meer hier nie. Die ou mens is dood. Jy is opgewek. En ons moet dit begin besef in ons harte en in ons minds, want ons bly die ou dinge doen, ons bly in die ou lewe. Genade sê juis, hy kom haal jou uit en hy plaas jou in lewe. Hier is 'n goeie oomblik om vir jouself te sê, hey boet, jy is nie meer hier nie. Okay, sis ook, jy weet. Hy is nie meer hier nie. Die ou self het gesterf en ons moet dit in geloof begin by mekaar sit, want die Here is regtig opgewek. Sien, hier is die ding. Jou waarheid bepaal jou lewe. Perception is fact to the beholder. As jou persepsie is, dat ek is gebroke, dat jou persepsie is, ek is maar 'n produk van die huis waarin ek groot geword het, ek is maar 'n produk van my verkrachting, van my molestering, of van my verslawing, ek is 'n produk daarvan, gaan dit jou lewe bepaal. Maar as ek en jy by 'n punt kan kom waar ons sê, ek is dood, ek is nie meer hier nie, dan gaan daar dinge in jou lewe gebeur, en dan die ander deel van jou lewe is die grootheid, die waarde wat jy aan gebeure in jou lewe sit, gaan jou karakter bepaal. As jou seerkrou of jou teleurstelling iewers deur jou lewe vir jou so groot is, dat dit groter as Christus is, gaan dit jou karakter bepaal. Dis scary. Iewers moet ons besef dat God is magtig. Hy is almagtig. Ons hierdie brein van ons kan dit nie verstaan nie. En sy gebeure wat hy vir ons laat plaasvind het met Goeie Vrydag en Opstanding Sondag is enorm. En as jy begin vanuit opstanding begin lewe, dan maak dit jou waarheid bult. Kom ek verduidelik dit vir julle. Die disippels het saam met Christus geloop. Hulle is deur hierdie tyd van verwarring. Onthou julle, ons het Vrydag gepraat daar onsekerheid. Kan julle imagine? Hulle het gedink hy gaan koning word en nie word hy gekruisig. Hulle het al gesien hulle word die minister van binnelandse sake en daai net die ou van tax en jy weet. Hulle het al die goed klaar uitgefigure gehad en hier word Christus gekruisig. Hy sterf aan die kruishout van Golgotha. Maar die oomblik toe hulle by sy opstanding waarheid uitkom, onthou daar's 'n ding om oor dit te praat, maar om by die waarheid daarvan uit te kom, toe verander 'n sukkelaar Petrus in 'n man wat 'n kerk stig met sy eerste preek 3000 kom tot bekering. Verstaan julle wat ek sê? Dit verander sy disippels se mentaliteit so, ek het nie tyd op daarop in te gaan nie, maar hulle, as jy na hulle dood kyk, Johannes was in 'n kookpot gegooi.
Van hulle was onthoof. Petrus was, vertel die geskiedskrywers, het gesê toe hulle hom kruisig. Hy wil nie soos sy meester gekruisig word. En Petrus was gekruisig. Hy het gesê, kruisig my onderste bo. Dis wat die boldness, wat opstanding in jou inbring. Kom aan. Dan moet iets in jou gees vanmorgen gebeur rondom die opstanding. Want het kom as jy verstaan dat die gees van hom wat Jesus uit die dode opgewek het, woon binnen in jou. Luister wat sê Romeine 8 vers 11. Hy sê omdat, nou as hy sê omdat moet jy vraag hoekom. Nee, omdat die gees van God wat Jesus uit die dood opgewek het in julle woon, hoor wat sê hy, sal hy wat die dooie Jesus opgewek het, ook jou dooie lichaam weer levendig maak, deur diezelfde gees. It's the same spirit that raised Jesus from the dead, wat binnen in jou woon. Kan jy vanmorgen sê, Jesus is Here van my leven? As jy dit kan sê, is diezelfde gees, wat Jesus uit die dode opgewek het, binnen in jou, want jy is sy tempel. Dit maak jou awesome. Sien jy hoe verander het ons mentaliteit? Ek kan sit en sê, oh, ek is so gebroken. Jy verstaan nie, Daniel, ek kom uit hierdie huis. Jy weet nie met wat een man is ek getrouwd, of met wat een vrouw is ek getrouwd nie. Jy weet nie wat, hoe gaan het in my finansies nie. Jy weet nie hoe lyk my bankrekening op hierdie. Jy verstaan nie die krisis wat ek moet face nie. Jy verstaan nie die ek wat gevorm is deur alles in my leven nie. Jy is nie meer hier nie. Diezelfde gees wat Jesus uit die dode opgewek het, het jou by wedergeboorte opgewek. En die beeld van God in jou herstel. Jy is sy kind, jy is sy seun, jy is sy dochter. Ek smile altyd as ek by ex derde praat, dan sê ek hierdie ding gereeld, dan sê ek, ek hou daarvan om het vir jou te sê, want ek kan sien die gezicht, hou nie allemaal daarvan nie. Dan sê ek, ek is nou Dani Lodder, seun van God. Hoe klink dit? Jy weet, dit klink ons reg. Dis nie blasphemie nie, dis my status in Christus Jesus. Mense praat van jou, hulle sit labels op jou voorkop, hulle kom hierdie goeikies, hulle kom en haal het van die kruis af, en hulle sal hom na jou toe bring, en vir jou sê, hey, onthou wie jy regtig is. Hierdie is myne toevallig. Hulle sal ons so in jou gezicht kom druk en sê, luister, dis wie jy was, dis die goed waarmee jy sukkel, en hulle sit labels op hierdie manier boop jou, terwyl God sê in Christus Jesus, is het afgehandel aan die kruis van Golgotha. Ek en jy is 'n nuwe skepping, ons het die potensiaal om vanmôre hier uit te stap, vol van die gees van God. Ons is besig met opstandingswoorde, en dit moet begin in ons woordeskat inkom. En ons moet begin reg bely in Romeine 10 vers 9 sê, want as jy met jou mond bely dat Jesus die Here is en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Want as ons glo met ons hart, word ons vrygespreek. Luister mooi na die woordeskat. Hierdie is ongelukkig een van die teksverse wat te veel in die kerk gebruik is. Ek wens ek kan hom uit jou brein uithaal vanmôre. As jy vanmôre glo dat Jesus het gesterf en hy het opgestaan en ek het hom ingenooi in my lewe, en as jy dit vanmôre glo, dan sê hy, is jy vrygespreek en is jy gered. Weet jy wat beteken vryspraak? Dis asof jy nog nooit in jou hele lewe 'n fout gemaak het. En dan sê geregtigheid vanmôre vir jou, elke tree wat jy gee, is dit asof jy nog nooit weer 'n fout begaan het nie. Amen. Man, dit verander ons verhouding met God. Dit verander ons verhouding met onsself. Hy sê, soos die skrif sê, wie in hom glo, sal nie beskaam staan nie. Jy gaan nie teleergestel word nie. God gaan nie iewers kom waar hy weer kom en na jou verlede verwys nie. Dis daar, dis afgehandel. Kan julle onthou ons aksie vrydagoggend? Stap weg van die kruis af. Maar party wil wegstap en net weer sy papiertjie gaan haal, sodat jy weer oor jouself kan sleg. En ons doen het. Ons het vrydag nie oor vrees gepraat, vandag moet ons beslis weer oor vrees praat. Want wanneer die opstandingswoorde was, in Matteus 28 vers 10, daarop sê Jesus vir hulle, julle hoef nie bang te wees nie. Jy hoef nie bang te wees nie, Bianca kom so lank vorentoe. Ons is baie keer bang, en nou praat ons nou van verskillende vrese, maar hier is die ding,
Ons kom baie keer hier by die kruis en ons bedoel het opreg en ons laat staan ons lewe nou hier, maar ons is so bang om hierdie te laat gaan, want hierdie het jou identiteit geword. Vir hoeveel jaar staan jy bekend vir wie jy is? Vir hoeveel jaar sê jy vir jouself, dis wie ek is? En om dit te laat gaan, is 'n enorme stap van geloof, want jy weet, ek, een deel van my identiteit is, ek is 'n lodder en ek is kwaad gebore. En hier moet ek het laat gaan, sodat die Gees van Christus deur my kan werk en liefde na mense toe kan vat. Maak het sin? Jou identiteit is bepaal deur baie goed wat gebeur het, deur die grootte wat jy dit in jou hart plaas, maar het kan verander word as jou mentaliteit verander, na opstanding en vertroue. En dan vrees ek nie meer nie, want ek is nie meer 'n slaaf van die dinge wat in my lewe gebeur het. Sien, vrees gaan jou hou precies waar jy is. Vrees bepaal, soos met die disippels, jou waarneming. Hulle het gevrees, en na Jesus opgestaan het, het hulle vrees bepaal of hulle hom sien as God of as spook. En in jou lewe is het ook so, dat as jy vrees in jou hart en in jou verhouding met God het, as jy enigszins aan hierdie goed bly dink in jou lewe, vrees vat dit en vrede het jou vrymoedigheid voor God weg. So iewers wil ons verby dit kom en by 'n punt kom waar ons verstaan dit is God, dit is die Here, want vrees bepaal vandag of jy die wen van die opstanding, nie jou wen nie, die wen van die opstanding gaan raak sien. Want as jy jou wen soek, gaan jy altyd met 'n minderwaardige mentaliteit die Here dien. Hey, jy gaan altyd leef vanuit mislukking, van ek maak het nie, ek het gefaal. Luister, die wen oor grafdood en hel, die wen oor kanker, oor siekte, oor gebondenheid, is nie in my en jou hande nie. Dis in ons geloof in die een wat het vir ons behaal het. Ons mentaliteit oor hierdie goed moet verander, want vrees verwag straf. 1 Johannes sê dit duidelik, vrees verwag straf, en dan kan jy nie lief hê nie, jy kan nie in 'n liefdesverhouding staan, en ek en jy word in hierdie romanse van genade ingenooi, om saam met hom te journey, en te beleef hoe lief hy ons het elke dag. Dis wat die Here wil hê, jy moet elke dag mee opstaan. Jy is myne. Ek glo in jou. Ek is lief vir jou. My krag werk binne in jou. Dis die goed wat ons moet hoor, maar ons staan op en sê, o Here, hier is nog 'n dag. Ons beleef nie opstanding nie. Ons beleef nie wen nie. Maar weet wat? Ons weet dat geen werke wat ek en jy doen, kan enige verskil in ons saligheid doen. Maar geloof doen. En ek wil jou challenge om te begin doen. Want deel van die opstandingswoorde was om te doen, was om 'n pad te loop en te begin doen. Matteus 28 vers 19 en 20 sê, gaan maak dan disippels van die nasies en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en ons gaan vanmôre doop, en leer hulle om alles gehoorsaam te wees wat ek aan julle opgedra het. En hoor nou hierdie woorde en weet dit verseker, ek is altyd by julle tot aan die einde van die wêreldgeskiedenis. Mense worry en sê, we are doomed. Ek sê, ons is ok, hy het gesê, hy is by ons tot aan die einde van wêreldgeskiedenis. Ons allemaal soek die met jou. Maar hoor gou nou hier. Ons allemaal wil daai deeltjie hê van, ek is met julle. Ons allemaal wil dit beleef. Ons allemaal wil, wie van ons begeer dit nie? Ek meen, jy kan vanmôre hier sit en dalk is jy 'n soeker, dalk is jy nog 'n ateïs. Jy is afgepers om dalk hier te wees. Dis ok. Jy het gekom vir die koffie, dis fyn. Maar die oomblik wanneer jy deur 'n moeilike tyd gaan, is die eerste gebed wat jy bid, Here, wees by my. Maar weet wat is gekoppel aan hierdie ek sal met jou wees? Is vat die opstanding na mense toe.
Begin die opstanding leven. Begin, hoor wat ik vanmorgen veel wil zeggen. Ik weet niet om dit nog in woordeskat mooi uit te drukken, maar hier is een stuk opstanding leven wat ons moet beginnen beleef. En ons beleef niet altijd zijn met ons wees niet. Want weet je hoe kom? Want ons leef niet in geloof die opstanding leven niet. Want als ons opstanding verstaan, gaan ons altijd die met ons beleef. Maakt dit zin? Ik weet niet om het beter uit te drukken. Gaan vertel. Nou, vir jare in die kerk was hierdie gaan vertel, draai of braai. Jy weet, die ouens stap met de Bijbel, hulle stemtoon verander en preek so en sê, jy gaan hel toe. Dis nie wat dit beteken nie. Been there, done that. Werk nie. Want mense kom nie by God uit vrees nie. Jy kom by God uit omdat hy jou lief het. En as ek en jy opstanding begin lewe, en mense kan het aan ons gezicht en ons harte sien, en elke dag weet, hierdie man, hierdie vrou, glo dat Christus het opgestaan, sê ek vir jou, gaan hierdie saal binnen een maand te klein wees. Dat is dan een wat saam met my dit glo. Dit is nou vir die gereformeerdes, by die charismate doen hulle die ding, ek weet nie maar hulle. Luister hier, gedryf deur die Heilige Gees, moet ek en jy ons story vat, en ook word het bietjie iets anders. Ek kan hierdie story van my vat, en ek kan sê, dis waar ek was, maar dis nie meer waar ek is nie. Ek het genade gesmaak, Christus leef in my, daai ou is dood, en ek kan dit met mense begin deel, dit gaan een groter impak maak, as enige draai of braai. Ek het onlangs met die ouwe gesprek gehad, hy wil van hierdie kant af wil hy kom en sê, jy moet dit doen wat Jesus gedoen het, jy moet dit doen wat Jesus gedoen het, vraag om een vraag, doen jy dit? Doen jy dit? Was jy ouwe in sy voete? Gaan sit jy saam met ouwe in een kroeg? Jy moet nou nie idees kry nie. Deel jy goed uit. Het jy al jou skoene in die publiek uitgetrek en vir arme man gegee? Jesus zou dit gedoen. Het jy al stil gaan staan by een prostituut en van gesê, ek het jou lief met die liefde van die Here, laat sy ervaar, God is in haar lewe. Het is makkelijk om hierdie goed te preek, maar opstanding vat ons om het te leef. Het is wat by die disciples gebeur het. Hulle het iets gesnap van gedryf deur die Heilige Gees, gaan hulle eersterangs, hy praat van eersterangs, wie wat, dit praat van persoonlijke kennis, ek het persoonlijke kennis van genade, dis ook om ek het kan preek. Ek ontdek dit nog, maar ek het kennis daarvan. Want genade het my opgetel toe niemand my wou gehad het nie. Genade het my herstel toe die kerkwereld gesê het, dit kan nie gebeur nie. Verstaan julle? So, dit wat jy het, dit wat jy ontvang deur opstanding, gaan leef dit, vat dit na mense toe, gaan doen dit, eersterangs, begin mense te vertel, ons bly te veel stil oor dit wat God vir ons gedoen het. O, is 'n baie privaat story. Kom, ek vertel julle, ek het royal opgeskroef in my lewe. Die feit dat ek vanmorgen hier staan, is goddelike genade en liefde. I'm no longer a slave of fear. I am a child of God. En my definisie word bepaal deur sy opstandingswoorde, nie deur wat jy op my nek wil kom hang. Eersterangs persoonlike kennis. Weet jy wat? As jy opstanding beleef, gaan jy aksie neem. Amen. As jy opstanding beleef, gaan jy aksie neem. Vat jou pyn, vat jou hartseer, vat jou teleerstelling en maak het jou story van wen. Maak het jou story van wen. Ons het nie 'n defeat story nie. Party mense nou nog, as hulle jou story vertel, hak hulle vas by dis waar ek was, dis waar ek was. Nee, ons is nie meer daar nie. Ek is in Christus, ek is 'n nuwe skepping. Die ou dinge het verby gegaan. Kyk, alles het nuut geword. Maak het 'n story van genade wat lewens kan raak. En raak lewens deur dit wat jy doen, nie deur dit wat jy sê. Raak lewens deur wie jy is, en nie wat jy preek of dink het moet wees. Hier is die ding. Vir jare dink mense volg lering. Jy weet, by ouens wil 'n kerk begin en lering gee, en wil hy mense moet hulle volg.
Mensen volg mensen. Dat is Godse plan. Hij zegt: gaan maak disciples, krijg navolgers. En hulle kan net Christusse werk zien binnen in mij. Het is al prentjie van Christusse werk wat hulle het. So my gedagte is en my hart vir jou is, stap hier uit met die wete, dis gehanteer. Vat jou story en vertel vir mense en sê, dis waar ek was, dis wat God kan doen en bring hoop in lewens. Opstaan woorde vra ons om gehoorsaam te wees. Gaan 2 minute net aan die doop spandeer, want dit is baie belangrik, dis iets waar oor min gepreek word in die kerk. Maar ek wil, voordat ons klaar maak, wil ek 'n oomblik daaraan spandeer, want ons kom uit die Garasha, weet ons, ons is regdeur van Boskerk tot by Charismate, ons is bietjie van alles hier. En ek is lief vir julle en die Here is mal oor julle. Ons moet oor die doop praat, want dis deel van die opdrag. En die woord doop, daar is baptiso, wat beteken om ingedruk, omgedoppel en toegevou te word in water. Dit praat van gehoorsaamheid, dit praat nie van babas nie, en ek praat nou nie teen jou kerk nie, luister net, ons het deel by die gracias, as in die woord staan, wil ons het nie, as het nie is nie, wil ons het nie, nie, amen. Dis nou plek vir die gereformeerdes om ook jou oor te knip, sê amen. Ok? Hier is die ding, ons wil mense na gehoorsaamheid lei, ons wil hulle na gehoorsaamheid toe vat, en dis 'n opdrag, dis nie 'n opsie nie, dis 'n opdrag, ek en jy moet die opdrag volg. Ek en jy moet iewers by 'n punt kom waar ons verstaan dat God sê, ek moet dit doen, dan sit nie my rationeel, ek was besprinkel, nie, jy was besprinkel gewees, jy is reg. Doop vra gehoorsaamheid, dit vat 'n kognitiewe geloofsbesluit, ek gaan gehoorsaam wees en doen wat die Here van my vra. Sê, maar dit pas nie in nie, ek myself verneder om voor mense gedoop te word, is miskien die hele ding. Ons het ons in die begin gesê, ek moet minder word, en hy moet meer word. Ja, maar alles is nog nie agter mekaar nie. Weet jy wat, dit begin nie by alles is agter mekaar nie, dit begin by gehoorsaamheid. As alles in my lewe agter mekaar moet wees, was ek nie 22 Februarie 1980 gedoop nie. Want ek was 'n hooligan op daai stadium. Maar ek was gehoorsaam. En tot vandag toe, is 22 Februarie 1980 my verwysingspunt. It's a point of reference. Van ek het gesterf, en Christus nagevolg deur die doop, in die dood, sodat ek kon opstaan in 'n nuwe lewe. Kolossense 2 vers 12, dit het by die doop gebeur, deurdat julle wat toe saam met hom begrawe is, jy word by die doop saam met hom begrawe, deur julle verbondenheid met hom, is julle ook saam met hom opgewek. Dis die amazing deel van die doop. En dan staan julle saam met hom op, omdat julle geglo het in die krag van God, wat hom uit die dode opwek. Weet jy wat gebeur by die doop? Daar is 'n volgende mindset wat inkom. Ek sterf saam met Christus, ek staan saam met hom op, en ek glo, en ek bely dit publiek deur my te laat doop. Glo ek en ek bely dit. En nou weet ek, ek kan hierdie journey stap. Want ek het 'n point of reference. Jy moet saam sterf om te deel in opstandingswoorde. Jy moet saam sterf om Christus gehoorsaam te kan wees. Luister wat sê Romeine 6 en ek gaan by mekaar vat. Of weet julle nie dat ons almal wat in Christus gedoop is, in sy dood gedoop is? Deur die doop is ons immer saam met hom in sy dood begrawe, sodat Christus deur die wonderbaarlike magstaat wat die Vader uit die dood opgewek is, ook so 'n nuwe lewe kan lei. Luister, jy kan 'n nuwe lewe lei. Jy kan 'n nuwe lewe lei. Dis die goeie nuus van die opstanding. Ek sluit af. Ons kan opstaan lewe lei. As jy val, luister vanmôre, as jy val, kan jy opstaan. As jy opstaan, kan jy loop. En as jy loop, gaan jy aanhou wen in Christus.
Want deur die doop en deur die dood is jou wen vir jou bekom. It's there for the taking. Deur opstanding is jou leven die wen binnen in jou. Maar jy moet vanmorgen verstaan, Bianca, kom vorentoe. Jy moet vanmorgen verstaan, dat is hier een enorme prijs betaal. Dat is een enorme prijs. Dat is niet hierdie emotionele dingetje van een kruis nie. Onthou wat Jesaja sê, he was slaughtered most. Nou, hy was uit mekaar uit geslaan, Jesaja 53, zodat ik gezond kan wees. Hy was uit mekaar geslaan, zodat ik door my emotionele problemen kan uitstap en een nieuwe definitie kan krijgen. Psychiater sê vir jou, jy is bipolair, ek sê vir jou, God het vir jou een stabiele geest gegee, zodat jy leven en oorvloed kan beleef. Hulle sê vir jou, eenmaal een verslaafde, altijd een verslaafde, nee, ek glo nie die deel nie, ek glo, dat as die Seun jou vry gemaak het, sal jy waarlik vry wees. Word allemaal vir wie ek bid op hierdie oomblik gezond? Nee, maar ek gaan nie ophou bid vir jou nie. Amen. I'm no longer a slave of fear because it's finished, it's afgehandel. Ons het een oorwinningslied vir ons levens. Hy regeer. En hy wil hê, jy moet dit vanmorgen in geloof jou eie maak. En ek wil jou vraag om vir een oomblik saam met my te staan. Kom ons staan en ons maak ons harte voor God. Misschien in jou journey is daar vandag goed wat jy hier moet los. En as jy wil, kom jy later voor en toe en jy vat een papierkie en daar's hamers en spykers en jy slaan het, jy sal iemand wees om het te hanteer en jy slaan het aan die kruis vast. Misschien is daar woorden wat jy nodig het om in jou woordeskat in te brengen. Ons het vir julle dit hier vooruit gepak, so by elke hoopie is daar. Daar is plek vir genade, geloof, hoop, geneesing, vergifnis, moed, liefde, herstel, een nieuwe begin. Wat ook al jy nodig het, vreugde, guns, geluk, dan kom haal jy dit en jy vat het huis en jy sê, this is mine. Maar jy moet het in geloof en besit nie. Maar het begin by, ek gaan dood, zodat hij levendig kan worden. Begin bij ek word minder, zodat hij meer kan worden. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ek bid vir elkeen wat vanmorgen hier is en saam met mij voor hier staan. Van ons staan met ons hele hart voor hier, van ons sukkel nog om te staan, van ons voel dis weird. Dankie dat jy ons ontmoet waar ons is in ons journey. Maar dankie dat jy vandag met elkeen van ons een afspraak gemaakt. Help ons om vanmorgen in ons minds te verstaan wat die opstanding beteken. Help ons om hierdie lied in ons hart te krijgen. Halleluja, He reigns. En dit verander ons levens vandaag radicaal. Help ons om hoopvolle lewe woorde te begin praat. Ek bid dat die Gees nou in harte sal werk. En ons harte sal voorbereid. Vir hierdie nuwe journey van genade. Amen.